Goeiemôre Matrix. Laat ons bietjie kyk na die derde video les. Ek hoop pragtig elke keer daar's 'n verbetering, want hierdie ding is my nogal verskriklik uitdagend. Maar ja, ons sal seker hier deurkom, né? Ek het vandag die onderwerp gekies om bietjie met julle te behandel, meting. Baie belangrik, kan vraestel 1 of vraestel 2 voorkom. Goed, as ons praat van meting, dan kan ons bietjie kyk na oppervlakte of area, omtrek en dan ook die volume wat binnen in 'n houer of 'n een of ander dingetjie is. Goed, meting kan bijvoorbeeld, ons kan kyk na verskillende figure, daar het ek 'n reghoekige prisma, hulle is baie lief om die silinder te vra, die silinder is 'n volume oor die inhoud, beteken is die blikkie nie heeltemal vol nie, en dan beteken dit jy moet bietjie van die hoogte gaan aftrek. Goed, so ons gaan kyk na verskillende figure. Die vraag wat ek vandag vir julle gekies het, is die vraag oor 'n posbus. Nou, die vraag sê, meneer Molloy is besig om 'n nuwe posbus te maak. Dit word uit hout gemaak met 'n deksel wat in 'n skuinste met skeniere vastgemaak word. Nou goed, die feit dat hulle nou sê, hierdie posbus het 'n skuinste, gee nou al klaar bietjie 'n moeiliker graad aan die vraag. Want, dan gaan ons nou daai skuinste seker ook op 'n stadium moet bereken, voorspel ek. Goed, ek het dan ook vir julle die posbus op 'n groter skaal gaan teken, en dan lyk hy nou so. Goed, die posbus het 'n voorste gedeelte van 40 by 22, en dan 'n kant. Die kant is die probleem, sien julle? Daar by die kant is daar 'n probleem, want daai kant gedeelte is nogal 'n snaakse figuur, nê? Hy kan miskien lyk soos 'n trapesium, maar dan as jy nou die vraag gaan kyk, het hulle nou glad nie vir jou die trapesium se formule gegee nie. So ons sal 'n ander plan daar moet maak. Goed, so ek het hom vir jou groot geteken, en dan moet ons gaan kyk wat hulle vra. Goed, die eerste vraagie wat hulle vir my wel vra is, wat is die afmetings van die agterkant van die posbus? Goed, so jy hoef nou niks daar te bereken nie, ons kan nou maar net gaan kyk na die agterkant van die posbus. As jy nou my groot skets gaan visualiseer, dan moet ons nou bietjie gaan kyk, hoe lyk my agterkant van die posbus? Stem julle saam dat die agterkant volgens my sal dan 'n 40 wees, want daai 40 gaan agterkant ook loop, en dan 'n 30. So jy kan dan maar net sê, miskien lengte 40, breedte 30. Goed, so lank jy net sê 30 by 40, dan is dit korrek beantwoord. Goed, kom ons gaan kyk na die tweede vraagie. Die kant van die posbus het die volgende afmetings. Bereken die area van die kant van die posbus. Met ander woorde, die oppervlakte van die kant van die posbus. Nou goed, hulle lei ou nou nogal daar, deur twee formules vir jou te gee. Hulle sê die area van 'n reghoek is lengte maal breedte, en dan die area van 'n driehoek is helfte van die basis, maal die loodregte hoogte. Goed, ons het dit nou ook al gedoen. So duidelik moet jy dan nou maar daai twee formules gebruik. Goed, ek het die kant van die posbus, het ek ook baie duidelik en mooi vir jou gaan teken. Die kant van die posbus lyk dan so. Goed, hy het ek dan opgedeel, 'n stippelyntjie daar getrek, so ek het die kant van die posbus het ek verdeel in 'n reghoek onder, en dan 'n driehoekie bo. Wat dan beteken, die formules wat hulle wel vir my gegee het, kan ek gebruik. So ek gaan die oppervlakte uitwerk van die onderste gedeelte, lengte maal breedte, en dan gaan ek die oppervlakte uitwerk van die driehoek bo, helfte van 20 maal die loodregte hoogte wat 8 is. Jy kan hom ook omdraai as jy wil. Jy kan byvoorbeeld sê die helfte van 8 maal 20. So dit maak nie regtig daar saak watter een jy as die basis gebruik nie, solank die twee wat jy gebruik die 90 grade blokkie maak en nie die ander skuin sy nie. Goed, so kom ons gaan kyk hoe hulle die oppervlakte uitgewerk van die hele skuinskant van die figuur. Goed, hulle het gesê
Die oppervlakte van die punt, nou hulle bedoel die punt seker maar die sykant, is die reghoek plus 'n driehoek. Nou goed, ons het die reghoek gesê, is 22 maal 20 plus halfte van die basis wat 8 is, maal die loodregte hoogte wat 20 is, toe kry hulle die area of die oppervlakte van die kant van die posbus 520 centimeter kwadraat. Kyk net asseblief in hierdie oefening, daai tweeetjie moet in die lig staan, nê? So dit staan vir vierkante centimeter. Reg. Goed, so die kant van die posbus het ek nou daai 520. Onthou daai 520, want hulle gaan nou dalk vir ons vra om die hele posbus te verf en dan moet jy ook onthou dat die posbus het natuurlik twee kante, nê? Linkerkant van 520 en dan ook die regterkant van 520. Goed, volgende vraag 2.3. 2.3 sê die deksel pas perfek oor die bokant van die posbus. Daar is die wyte van die deksel 21,54 cm. Wys hoe dit bereken word deur Pythagoras te gebruik. Nou goed, hier lei hulle ou darm om vir jou te sê, jy gaan daai skuinste van die deksel wel moet uitwerk met Pythagoras. As ons kyk na die figuur, dan as ek daai deksel gaan toemaak, dan is daar 'n skuinsy wat daar afloop wat hulle nou wil hê. Ek moet gaan uitwerk en ek moet hom 21,54 kry. Nou goed, dis dan nogal moeilik. Maar daarom het hulle vir jou gesê, jy moet Pythagoras gebruik. Goed, so as ek nou gaan kyk na my skets wat ek vir jou geteken het, dan beteken dit, hulle soek daai sy. Ek het op daai sy se lyn 'n vraagteken gesit, of as jy wil, kan jy dan 'n x daar gebruik. Goed, so die x moet nou uitgewerk word. Dit is die breedte van die deksel van die posbus. Nou, voordat ons dit doen, wil ek nou eers gou 'n bietjie Pythagoras gaan hersien. Pythagoras werk natuurlik net met 'n 90 grade driehoek, nê? So nou wil ek daai skynsy gaan uitwerk. As ek die skynsy wil uitwerk, kan julle onthou, dan gaan ek die twee ander sye se kwadrate moet plus. Goed, kom ons gaan kyk 'n bietjie na Pythagoras. Pythagoras het twee opsies. Dis nou wat ek wil doen. Ek wil daai skynsy uitwerk. So ek gaan nou sê a kwadraat plus b kwadraat sal gelyk wees aan x kwadraat. Nou goed, ek soek nie x kwadraat nie, so jy moet net op die einde gaan jy die vierkantswortel moet kan trek van die antwoord, nê. Goed, dan is daar 'n ander opsie vir Pythagoras. Kom ons gaan kyk na die ander ene. Kan jy sien in hierdie driehoek het hulle nou 'n ander sy gevra. Hulle gee nou dalk vir jou die lange en jy moet een van die kortetjies uitwerk. Nou goed, dan minus ons net. As jy dan minus, dan beteken dit, ek gaan die langste grootste sy eerste vat. So ek gaan dan sê, x kwadraat gaan gelyk wees aan a kwadraat minus b kwadraat. En onthou natuurlik daarvan die wortel kry op die einde. Nou goed, kom ons gaan doen dit dan met wat ons het. My driehoek lyk so. Nou, gaan ons nou plus of gaan ons nou min? As die skynsy gevra word, gaan ons plus. So ek moet nou sê, kom ons gaan kyk hoe doen ek dit. Pythagoras sê 8 kwadraat plus 20 kwadraat is gelyk aan x kwadraat. 8 maal 8 is 64, 20 maal 20 is 400. So as ek dit bymekaar tel, kry ek 464 en onthou my wortel daarvan te trek, dan kry ek 21,54. Dit is presies wat hulle wou gehad het. Ek moet bewys, so die skuinsbreedte van daai deksel wat toemaak, is dan 21,54 cm. Onthou hom, wat ons gaan hom later ook dan weer gebruik. Goed, kom ons gaan kyk na die volgende vraag. Goed, die volgende vraag is dan vraag 2.4. Slegs die buitenkant van die posbus gaan geverf word, insluitende die onderkant. Bereken die totale oppervlakte area wat geverf moet word. Gee jou antwoord in vierkante centimeters.
Nou goed, as ons gaan kyk na die gedeeltes wat geverf moet word, as ons die posbus ontleed, het ons nou gesê, hy het twee kante, linkerkant, regterkant. Dis die twee maal punt wat hulle sê. Dan het die posbus 'n voorkant, nê? Kom ons gaan weer terug na die posbus toe. Hy het 'n voorkant. Sy voorkant is 22 maal 40. Hy het 'n agterkant. Ons het gesê die agterkant is 'n 30 maal 40 en dan het hy mos nou die skuinsdeksel bo en dan het hy ook onder die vloer gaan wees 'n 40 by 20. Goed, en al wat hulle doen is dan, hulle werk elke deeltjie apart uit, oppervlakte van die hele posbus, voorkant plus bokant plus agterkant plus onderkant. Goed, en dan die twee kante het hulle eerste mee begin. Ek het net nou vir jou gesê, onthou die 520, ons het hom klaar uitgewerk, die kant van die posbus, maal 2, want ons twee kante, plus die voorkant, 22 by 40, die bokant, het ons nou mos gekry, die skynsy van die deksel, is 21,54 maal 40, plus dan die achterkant, 30 by 40, en dan ook die onderkant, is het 20 by 40. As ek dan alles by mekaar tel, dan kry ek 4781,6 sentimeter kwadraat. Vierkante sentimeter en dit is wat hulle precies wou gehad het. Goed, 2.5. Skakel jou antwoord in vraag 2.4 om in kubieke meters, meter kwadraat. Goed, nou as ek dit gaan omskakel in meter kwadraat, moet jy die volgende onthou. Nou het ons alweer omskakelings weet. Sien julle hoe vlag hulle die vraag in mekaar? Dis wat die geletterdheid so moeilik maak, want 'n ou kan nie regtig sê, jy skryf net oor 'n sekere onderwerp nie, want soveel ander dinge kom in elke vraag voor. Gewoonlik as ek sentimeter omskakel na meters toe, deel ek deur 100, want daar is 100 sentimeter in 'n meter. Klein na groot moet gedeel word. Maar nou wil ek sentimeter kwadraat omskakel na meter kwadraat toe. So ek deel deur 100 kwadraat. Nou goed, 100 kwadraat beteken 100 maal 100, so dan sal ek eintlik moet deel met 10,000. So ek gaan daai vraagie dan vat, my antwoord wat ek gekry het 4781,6 en ek moet my komma 4 plekke na links skuif. So eintlik kry ek dan 0,47816, maar hulle het hom benader tot 0,48 vierkante meters. Goed, so daar het ek nou 0,48 vierkante meters dan, nee. Goed, kom ons gaan na vraag 2.6 toe. Vraag 2.6 is ook nou een moeilike vraag op sy eie. Meneer Molloy het verf oor in 'n blik, met die afmeting soos aangedui in die prent. Hy weet nie hoeveel verf in die blik is nie, maar hy kan die vlak waarvan die bokant van die blik gemeet is, meet. Dit is 4 cm van die bokant van die blik tot by die vlak van die verf. Nou goed, as jy dan na die blik gaan kyk, dan sê ons duidelik die blik se hoogte is 10. Nou het hy bepaal, daai verfblik is nie vol nie, so hy is 4 cm van bo af, so ons sal dan die volume van die verf gaan moet sê 10, trek af daai 4, so die hoogte gaan dan 6 wees, nee, want die blik is nie vol nie. Goed, daar het hulle ook vir die formule gegee. Die volume van die cilinder is pi maal radius kwadraat maal hoogte. Goed, as ons dit nou gaan uitwerk, kan jy pi maal gebruik op jou sakrekenaar, of jy kan om 3,14 gebruik, want hulle het nie spesifiek vir jou gesê wat jy moet doen nie. As ek na die antwoord dan gaan kyk, dan kyk ons na die volume pi, 3,142 het hulle gebruik, maal die radius van die blik. As jy op die blik gaan kyk, dan gee hulle vir jou die radius daar is 4. Sien julle, hulle wys daar vir jou die radius is 4. Maar, sê nou maar het hom nie gegee nie, en hulle het net daai 80 mm vir jou gegee. Dan beteken dit, jy moes die 80 mm omgeskakel het na 8 cm, en onthou dan die radius is die helfte van daai lang middellyn. So met ander woorde, daarom is die radius dan 4. Goed, so hulle kry dit
4 kwadraat, dis waar die 16 vandaan kom, maal die 6, nie 10 nie, want die blik is nie vol verf nie, hy is 4 van bo af, so as die hoogte 10 is, minus 4, geef my daar 6, so ek kry 301,44, tot die mag 3 kubieke centimeter. Goed, dan kyk ons gaan na die laaste vraagie 2.7. 1 liter verf dek 7 vierkante meters. Gebruik jou vorige antwoord en bereken of hy wel 2 lae verf sal kan verf vir die posbus. Nou goed, ek het nou mos nou gesien wat sy oppervlakte wat hy wil verf 0,48 vierkante meters. So, wat doen ons? Ons vat die volume verf wat hy het. Hy het gesê dit is 1000 is gelijk aan 1 kubieke meter. Daarom sê ek, hy het 0,3 liter verf in die blik, maal die 7 geef my 2,1. So met die blik se verf sal hy 2,1 vierkante meters verf, kan verf. Nou goed, dit gaan genoeg wees vir 2 la, want hy wil maar 0,48 vierkante meters verf, maal 2 is nog minder as die 2,1. So ja, hy het dus genoeg verf om sy posbus mee te verf. Goed, graad 12, ek hoop regtig julle verstaan hierdie vraag en dat jy weer Pythagoras sal hersien. Kom ons gaan kyk gou 'n bietjie na die huiswerk oefening wat ek vir julle wil gee. Ek gaan die huiswerk ook vir julle op die groep sit en dan hanteer ons nou maar al die huiswerk en die memo's op die groep. Ek het hierdie vraag 2 vir julle wat ek graag vir julle moet doen. 2.1 met Mardam en dan is daar 'n vraagie oor dit, wat is die volume? Hulle gee vir jou volume, lengte maal breedte maal hoogte. Hulle kombineer het weer met 'n silinder. So daar is jou hele vraagie. Hierdie keer sê hulle vir jou wat paai is. 2.2.3 wil ek graag vir julle moet doen, maar ek sal hierdie vraag sal ek dan weer vir jou nou op die groep stuur, sodat jy aan hom kan werk. Ek dink is baie moeilik van die video om elke keer die vraag te sien, want jy moet seker maar pause en terug gaan die hele tyd. So daarom gaan ek hom vir julle dan op die huiswerk groep stuur en dit is dan van meting wat jy asseblief vir my moet doen, dan sal ons die memo daarvan ook hanteer. Goed, ek sê vir julle baie dankie. Ek vertrou dat julle regtig baie hard sal werk en leer en dan soek ek julle binnekort terug in my klas. Wees veilig. Werk hard, lief julle, tada!